woord. Check al hierdie kant. Nee, hoor jy, ek het sommer so warm gevoel gekry toe ek hier inloop en so halwe nervous gevoel, want met die opnames voor gehoor was mens maar altyd bietjie senuweeagtig, want jy weet, jy kan nie laat dinge te verkeerd gaan nie, alhoewel jy met televisie kan optel en nie soos een play in een theater wat jy nie kan stop en die tyd toe kan doen. Maar ek het net so warm gevoel hier so, om al die mense te sien. Weet, partij van hulle sou ek nooit eens op die straat raak, weet, herken het nie. Want hulle het groot geword, vir al die kinders. Dit voel onwerklik, 30 jaar later en ja, eindelijk voel het soos gister, so het is heerlijk om allemaal weer te sien. Hoe voel jou haar? Ek moet jou haar klop nog op. Heerlijk? Ja, dit is baie lekker. Ek sloof altijd jammer ons moest ophou, want dit was so lekker om dit te doen wat ons gedoen het. En jy kan sien, ons is nog steeds een klein familie. En die dynamika kom onmiddellik weer terug. Ja. Van wat het was, daai tyd. En daar was nooit issues geweest nie. Ja, ek dink dit is exciting. Ek dink dit gaan lekker. Ek weet nie wat om te wag te wees nie. Maar ek meen, ons gaan maar net doen wat ons doen. Ja, nie, ons sien uit dan. Ek dink ons om te sien uit dan. Goeienaand, dames en heren. My naam is Dikus van der Merwe en ek is vanaand die programleier vir die fantastische Orkney Snork. Volle stazer! Sally Kamfer! Frank Oppelman! Clara van der Bergen, André Gerb, sy nieuwste tooi, Eugene Martin, Rius van die Kerk, Karin Wandrag en Carlijn Herbs. Ek het al hier gestaan en sweet, ek het 'n paar keer al hier opgetree. Een uitstekende theater is. Dit is my regtig 'n lekker plek om op te tree. Maar ek is bly ek voel nie alleen vanavond nie. Lekker om die spulletjie hier saam te hê. Lis Kokoer, aangename kennis. My naam is Dennis, ek speel graag tennis. Noem my Koekie, want ek dra 'n broekie. Verskoon my! En dit! As julle twee keer so staan en hande vashou? Net pinkies, Poeksie, net pinkies. So, ek hoop die mense geniet die reünie en ek hoop dat AfriForum se kykers, AfriForum TV se kykers, gaan die reeks weer van vooraf geniet. En dank die Vader, daar's 'n ding soos AfriForum. Dames en heren, Orkney Snork.